Hi julle almal, Andrei van Wyngaard hier. Vanaand maak ek 'n lekker ete. Kyk gou-gou hierso. So ek het fillet wat ek gesny het in 6 medallions. Hierso het ek parsley. Ek het bliksems se Nou Braai spice, suurlemoen, botter, olyfolie, as ook bliksems se Yankee sous. So hierdie gaan ek gebruik vir die fillet. Nou kom ons na hierdie toe. Hier het ek die melk, sommer lekker volroom melk, as ook bliksems se garlic melt, en dit gaan ek gebruik vir die aartappels wat nou hierso agter my kook vir lekker mash, natuurlik met sout en wit peper wat daarmee saamgaan. Hier het ek die bestanddele vir my sous. Ek gaan 'n lekker mushroom sous maak. So ek het opgekapte sampioene, ek het dubbel dik room, ek het OBS, Old Brown Sherry, botter as ook koekmeel. Sorry, ek kon myself nie help nie. Hierdie is eintlik vir die sous. Ek gaan eers al wegbly. So ek gooi lekker olyfolie eerste. Moenie te suinig wees nie. Saam met die olyfolie kom die botter. So ek vat sommer hierdie tangetjie en ek smeer hom net so mooi deur. Die plaat is op vuur. So hy's bietjie warmer as matig. En nou kan ek die botter net eers lekker smelt voor ek die vleis byvoeg. So ek het my plaat nou 'n bietjie opgestel. Hy's nou op 5, net sodat die vleis lieflik wanneer mens hom insit. Soos dit. So die vleis gaan nou hierso in. En ek wil hom eers mooi seël voor ek hom begin sout, peper en met daai bliksem spice of bliksem spice liefde gee. So ek kan nou so 'n bietjie kennis maak met die botter en olie. Gooi nou lekker sout bo-oor. Wit peper. Ek is baie lief vir my wit peper. Nou vir nou braai. Ek kan so herhalend wees, julle verskoon maar. So ek gebruik nou maar 'n handskoen want my vel hou nie van suurlemoen nie. So ek gooi so 'n bietjie suurlemoen so bo-oor. Daar sy. Nou wil ek net begin spring want hy begin nou mooi kleur te kry hierso. O, julle. Ek het gewag vir die ene. Yankee sous van Bliksem. Lekker bold American style barbecue sous. Julle, ek kan nie wag nie. Kom ons kyk hoe lyk hy. En kyk hoe mooi lyk hy. Spes my genoeg uit daarvan. Nou kan ons hom net so lekker inmeng. So hy gaan nog so 'n bietjie hierso aangaan. So nou gaan ek hom afhaal, want hy rus vir so 5 minute. So ek gooi nou in hierdie potjie so klein bietjie olie. So met die botter, sampioene. So kan jy nou maar eers 'n bietjie kook. Nou dat hy al klaar mooi gaar begin word, nou gooi ek 'n bietjie sout in, as ook wit peper, koekmeel, roer hom mooi deur. So die vloeistof het nou basies weggekook en hy het 'n pasta begin maak. Nou gaan ek die room byvoeg. So ek gebruik die helfte van hierdie room. Roer hom net so mooi deur. Okay, so ons roer hom net so dat die room smelt en die meel gaar word. So as jy sien jou sous lyk so, dan kan jy so bietjie melk gaan byvoeg. So hier so kom hy nou mooi bymekaar. Ek gaan nog so 'n klein bietjie melk byvoeg. Nie te veel melk hier nie, want ons soek ook darm 'n lekker dikkerige sous. So nou lyk dit vir my heel okay. Gaan nou hierdie plaat afsit. En hy kan maar net so wag vir 'n rukkie. Ek wil graag gou-gou die mash doen. Eerste keer dat ek sien hy maak so 'n velletjie. Maak nie saak nie. So ek kan hom klaar lekker begin mash. Sout. Wit peper. So nou kry ek Bliksems se garlic melt. Ek gooi so by. Dit ruik lekker, ja. Hier is miskien wat. So 'n bietjie melk byvoeg. Ek gooi nie botter in my mash nie. Ek verkies net melk. Nou julle, om dit te voltooi, om dit mooi af te rond. Lekker peterselie. So julle, ek wil darm so 'n bietjie van 'n smaaktoets doen hierso, so dat my vleisie. En ek wil ook darm sê wat ek dink van Bliksem se spices en natuurlik daai lekker sous wat ek hierso bygevoeg het. Ons kyk. Julle, dis lieflik hoor. Volgende keer gaan ek nog so 'n bietjie meer van die spices byvoeg. Ek dink ek was 'n bietjie te suinig geweest vanaand. Maar bitter